elektrochemiese selle of galvaniese selle of hulle noem dit voltaïese selle. Uit 3 name. Elektrochemies, galvaniese of voltaïese selle. Dit is waar jy begin met 2,5 selle, jy begin met 'n soutdruk, daar's geen battery nie, want jy maak wils, jy produseer wils. Dan is ons nou besig met die tweede helfte van hierdie hoofstuk, elektrolitiese selle. Nou jy het eintlik al hierdie in graad 9, graad 8 of 9 gedoen. So is glad nie moeilik hierdie deel nie. Ek weet nou iets vir jou gesê het, hierso gaan jou Z op tabel 4b nie uitwerk nie, hoor? So jy kan tabel 4b gebruik om jou te help om half reaksies te kry, maar in hierdie gedeelte gaan hy nie uitwerk nie. Wat is 'n elektrolitiese sel? Die definisie daar is 'n sel waarin elektriese energie omgeskakel word na chemiese energie. So jy begin met elektrisiteit en dan begin jy of jy soek 'n chemiese verandering. Die reaksie is nie spontaan nie, so jy moet elektrisiteit verskaf. Jy gee of produseer elektrisiteit. Waarmee is jy besig, sê weer? Fokus, highlight, hierso. Waar is jou notas? Al jou highlighter uit. Ja, jy moet nog nie al begin uitwerk hoeveel jy moet kry nie. Okay. Goed, so as jy kyk hierso na die setup wat ons hier het, sê jy het 1 houer, nie soos voorheen wat jy 2 houers gehad het nie. 1 houer, dan sien jy het nog steeds 2 elektrodes, sorry, skyn in my oë. 2 elektrodes, daarso positiewe en negatiewe elektrode, maar hierdie keer het jy 1 elektrolyt en jy begin met 'n sel of 'n battery. Okay? So byvoorbeeld, sê nou maar jy het hierso koper kloried oplossing, né? Nee? Blikkies. Sê my daar 'n koper kloried oplossing, dan die battery daar maak dat hierdie kant of hierdie elektrode positief gelaai word en hierdie elektrode negatief gelaai word. Wat weet ons van positief en negatief? Hulle trek mekaar aan. So daai positiewe ioon word aangetrek tot die negatiewe kant en daar sal so 'n koperlaagie vorm en dan die negatiewe ioon gaan aangetrek word na die positiewe elektrode en jy sal sien dat daar kloorgas gevorm word. Hoe sal jy weet dis kloorgas? Jy sal ruik dis kloorgas. Kloorgas gekonsentreerd is geel-groenerig, maar dis gekonsentreerd. As dit net oop is, dan gaan jy nou nie sien, dis kloor nie, maar jy sal ruik dis kloorgas. Okay, so 'n paar definisies daar wat jy moet ken. Die proses van elektrolise, die definisie daar. Dit is 'n chemiese proses, jy moet die woord proses sê. Chemiese proses waar elektriese energie omgeskakel word na chemiese energie. So elektrolitiese sel is 'n sel waar dit omgeskakel word. Elektrolise is die proses waar dit omgeskakel word. So 'n maklike definisie of daar's 'n tweede definisie wat jy kan gee. Dit is die gebruik van elektriese energie om 'n chemiese verandering teweeg te bring. Okay, dan is daar die definisie van 'n elektrolyt, dis daai vloeistof. Dis 'n stof wat in water opgelos is om 'n oplossing te vorm wat elektrisiteit gelei. Nou as een van julle enigstens 'n fotogeniese brein het, dan jy sê, juffrou, die definisie klink nie so die definisie nie van wat is 'n elektrolyt. Daar is ook 2 definisies vir elektrolyt en jy kan enige een van die 2 gebruik. Hierdie een is baie makliker. Dit is 'n oplossing van ione wat elektriese stroom gelei, waar die ander een is 'n lang lomp definisie. Goed, dan wat is 'n elektrode? Dis presies dieselfde definisie as die vorige ene. Dis 'n stof wat gebruik word as 'n kontak tussen die eksterne stroombaan en die elektrolyt. En presies dieselfde, jy het reaktiewe elektrodes, jy het onreaktiewe of inert elektrodes. Okay. Dan jy het die anode waar oksidasie plaasvind en jy het die katode waar reduksie plaasvind, presies dieselfde as voorheen, maar nou anders as voorheen. Die anode is positief en die katode is negatief. In 'n elektrochemiese sel is die anode negatief en die katode positief. Dit is maar net hoe die elektrone beweeg daar en waar hulle gaan en blablabla. Okay. Goed, so, as jy nou kyk na bladsy 10, 11 en 12, dan gee ek vir jou 5 voorbeelde van gebruike van elektrolitiese selle. Jy moet daai 5 gebruike ken, hulle name, en dan moet jy die voorbeelde ken. Vir voorbeeld 1,
2 en 4, kan hulle enige stof gebruik. Ek gebruik daar koperkloried, maar hulle hoef nie koperkloried te gebruik nie, hulle kan enigiets gebruik, silwer, nitraat, whatever. Maar voorbeeld 3 en voorbeeld 5, moet jy so ken uit jou kop uit. Dis daai stowwe wat hulle gaan gebruik, dis daai produkte wat gaan vorm. Okay. So 3 en 5 uit jou kop uit, 1, 2, 4 kan hulle die stowwe verander. Okay, so kom ons kyk gou hoe lyk die gebruik nommer 1. Is die dekomposisie of die dissosiasie of die opbreking van stowwe. Okay, so dis waar jy 'n stof het en jy wil hom opbreek in 2 goed. So daai stof is die elektrolyt. Okay, so dit sê vir jou daar, oepsie, 'n definisie daar. Dis 'n tipe chemiese reaksie waarin 'n enkel verbinding verdeel word in 2 of meer elemente of nuwe verbindings. Okay, so daai enkel verbinding is die elektrolyt. Okay, so hierso het ek nou vir jou 'n prentjie. Daar is jou elektrolyt in die houer, daai elektrolyt is koperkloried. Okay, koperkloried is so 'n blou oplossing. En dan sien jy daar het jy jou 2 elektrodes en dan sien ek wys vir jou positief en negatief. Dit beteken hierdie is gekonnekteer aan die positiewe kant, hierdie is gekonnekteer aan die negatiewe kant van die battery. In 2016. Wag net, ek moet geweet tel. 10. Wat het ek gesê 2016. 2016 se eindeksamen. Dit was baie lank terug. Toe het hulle hierdie sel gegee, maar so gewoonlik hoe hulle hierdie selle teken is die kleine is dik en die lange is dun, so. En toe het hulle dit nie omgeruil nie, maar hulle het die lange dik gemaak en die korte dun gemaak, so. Okay? Dit is heeltemal onnodig vir julle om te weet, maar hierdie is nog steeds, die lange is altyd positief. Maak nie saak wat is dik, wat is dun, wat ook al nie. En die rede hoekom ek dit baie goed onthou, is ek het daai jaar skool gegee vir die seun wat nommer 1 gekom het in die land. Verskriklike slim seun. Maar hy kon nie daarmee cope nie, glad nie. Hy het 'n brief geskryf vir die departement. Iemand help geraak, Frederik, Erikus. Mede nou, maak die venster oop. Hierso, Dian, dit gaan, hy mag dalk soheen toe gaan. Tina, hy mag dalk soheen toe gaan. Die arme jy. Nee, hallo, goed voor. Okay. Goed, so, wat ek julle nou hier wil sê. So, wat ons sal sien gebeur, of wat gebeur daar, is hierdie is die negatiewe kant, hy trek die positief aan, is wat ek nou net gesê, die koper gaan soontoe en daar vorm 'n koper neerslag, die kloor gaan soontoe en daar vorm kloorgasborrels. As hulle vir jou vra, wat sien jy gebeur? Jy gaan 3 goeie sien gebeur. Nommer 1 is jy gaan sien 'n koperlaagie vorm, jy gaan sien 'n breinlaagie vorm, jy gaan sien die massa van daai elektrode word meer. Nommer 2 is jy gaan sien kloorgas vorm, of jy gaan sien gas vorm, jy weet nog nie is kloor nie, jy kan ruik kloorgas vorm. Nommer 3 is die vloeistof, die elektrolyt gaan minder blou word. Okay, goed, ja. So eintlik kan jy, soos jy weet kloorgas vorm, jy kan sê net 'n gas vorm, of gasborrels vorm, of so ietsie. Okay, goed, so ons 2 halfreaksies wat ons het, is die koper slaan neer, koperioon slaan neer as koper, en die kloorioon vorm kloorgas. So daar het ek al min of meer uitgefigure
wat is my 12 reaksies, maar ek moet ook gaan weet watter is my oksidasie, watter een is my reduksie, watter is my anode, wat is my katode. Kom ons begin met vraag 3 gaan. Koper 2+ na koper. Is dit oksidasie of reduksie? Hoekom? Hy kry 2 elektrone by om koper te vorm. So dis my reduksie, dan is dit in my oksidasie halfreaksie. Rikus, reduksie, is dit by die katode of die anode? Hy is by die katode. Ok, so hier kan ek dan gaan neerskryf goed, by die katode het ek reduksie, by die anode het ek oksidasie. Nou, of jy kan die reaksies uitfigure op jou eie, of jy gaan kyk op tabel 4b om net mooi te sien wat is die volle halfreaksie as jy dit nie op jou eie kan doen nie. So, die oksidasie halfreaksie, is waar jy gaan van kloorione na kloorgas. Jy sien daar's 2 klore, so dit beteken daar moet 2 kloorione wees. En daarom gaan dit 2 elektrone afgee. As jy kyk op tabel 4b, dan is hy nogals laag af, hy is 5de van onder af. Ok, die reduksie halfreaksie is die koperione, kry 2 elektrone by en dit vorm die koperneerslag. Wat is die waarnemings wat jy sien? By die anode sien jy kloorgas vorm. By die katode, wat sien jy? Jy sien koper laagie vorm. En wat sien jy by die elektrolyt? Word minder blou of minder gekonsentreerd of die elektrolyse konsentrasie neem af. Goed, sê nou maar hulle vra vir jou verduidelik wat het gebeur, nee, by die katode. Dan kan jy nie 'n reaksie gaan neerskryf nie. As hulle vir jou vra verduidelik wat het daar gebeur, dan gaan jy sê die koperioon is gereduseer na 'n koperneerslag. Hoor julle my? So as hulle vir jou vra verduidelik wat gebeur het byvoorbeeld by die katode, dan kan jy nie 'n reaksie gaan neerskryf nie. Dan moet jy woorde gebruik. Dan gaan jy sê die koperioon is gereduseer. Pieter, luister jy maak jy 'n nota. Is gereduseer na die koper. Nee, koperioon is gereduseer. Hy is die oksideermiddel, maar hy is gereduseer. Kijk. So. Julle weet as ons so liedjie in jou kop vassit. 2 koste. Goed, nou ek het dit gister gedoen in die graad, die Engelse klas, en die reaksie vat baie lank. Dit is eintlik bly ek het hierdie gehou so. Ek het hierdie blou vloeistof gevat. Ek het hierdie blou vloeistof gevat. Ek dink dit is koperkloried. Die rede hoekom ek so dink is ek het dit nie neergeskryf nie. So ek kan nie onthou wat ek opgelos het nie. Maar ek dink dit is koperkloried. So wat ek hier het, is ek het 'n houertjie. Ek vat nie hierdie houertjie, maar gister het die ander een lekker gewerk nie. En dan het ek hierso 2 elektrodes. Nou, hierso kan jy sien dat ek 'n koper en ek dink hierdie is yster. Ek is onseker want dit is ongelyk wat ek kan doen. So koper en yster elektrodes wat ek daar gaan sit. So dit is of aktiewe elektrodes, so hulle sal deelneem aan die reaksie, of onreaktiewe elektrodes, soos koolstofstapels. So hulle het nie gister lekker gewerk nie, so gaan hulle nie vat nie. Ek gaan hierdie ene vat, en dan gaan ek so in wat ek dink is koperkloried insit, en dan gaan ek dit nou so net met die battery. Nou hierdie reaksie vat baie lank, wel dit hang af van die elektrolyt, dit hang af van die battery en net, maar we will see. So dit gaan nie 'n instant reaksie nie, ek sal julle roep af iets gebeur. Maar ek het gister gedoen met die gas en gelos. So hierdie was blou. Hierdie was pot blou hierdie vloeistof soos daai. En dan sien jy nou hierdie elektrodes het 'n koperneerslag om hulle. You see that? 'n breinerige ding. So jy kan sien al die blou is weg, dat actually koper
hieronder gaan lê want ek weet nie of kom nie. En dan ek wil nou nie dit gister my hande baie gevlek. Daar sien jy dis die koper wat neergeslaan het, die laagie. So jy kan actually die koper uit die vloeistof uit harvest. So ek kan dit nou hierso kry en jy moet fokus en dan droog en dan kan ek 'n bietjie koper kan maak vir myself. Okay. Goed, so dit is daar begin. Hy nog gas. Okay, sal hulle so aankom. Alright, so hierdie is die eerste gebruik daarvan is die komposisie is as jy dit uitmekaar uithaal. Jy vat die vloeistof en jy wil hom nou opbreek want jy wil dit nou gebruik vir wat se kos rede. Die volgende is elektroplatering. Nou dit weet julle. Elektroplatering is wat? Dis die proses, die definisie daar, waar 'n metaallaag op 'n metaal of 'n nie-metaal elektrode geplaas word deur elektrolise en elektrolitiese sel. So jy het iets in my voorbeeld hierso, het ek byvoorbeeld 'n sleutel, maar jy het 'n sleutel, jy het 'n ring, jy het mags, jy het wat ook al wat jy wil elektroplateer. Hoekom doen jy dit? Of want dit lyk vir jou mooi, of om iets te beskerm. So jy wil nie dit moet roes nie of wat ook al nie, dan sit jy nou 'n beskermende laag hier rondom dit. Okay. Elektroplatering. So hier sien jy het ek elektrolitiese sel. Hoe weet ek dit? Julle twee. Want jy begin met 'n battery. Dan het ek hierso nou onsuiwer koper daarso, maar hy hoef nie onsuiwer te wees nie. Dit kan ook net gewone koper wees. Okay, die woord onsuiwer is nie nodig daar nie. En dan sien jy nou hierso het ek 'n sleutel. Okay. Nou, ek sal hierdie elektroplatering doen in 'n oplossing van kopernitraat. En die rede hoekom ek dit sal doen is die koper wat hier in vloeistof is, help net die reaksie aan. Okay, sodat hierdie koper in oplossing kan gaan, dat daar meer koperione in die oplossing is, en dan sal hy neerslaan daar op die sleutel. Want as jy dalk iets anders gebruik, sê nou maar jy gebruik die silwerioon, dan kan die silwer dalk 'n sterker oksideermiddel wees, wat beteken die silwer sal liewers op die sleutel gaan neerslaan in plaas van die koper. Okay. So om te vermy wat sê 'n sterker reduseer oksideermiddel, verkies jy dat die ioon in die vloeistof dieselfde is as hierdie ding, dieselfde is wat jy wil neerslaan. Okay. So wat hier gaan gebeur is hierdie koperstokkie gaan oplos in koperione en daai koperione gaan weer gaan neerslaan op die sleutel. So jy sal dit nie oorvertel nie, maar die oksidasie en die reduksie reaksies is presies dieselfde. Okay, so die oksidasie halfreaksie is waar jy die koper het en hy gee elektrone af en hy gaan in oplossing in as koperione. En dan vervat ons daai koperione weer, hulle kry elektrone by en dit slaan neer as koper. So die twee halfreaksies is presies dieselfde. Hoekom? Want jy wil hê hierdie ding moet die konsentrasie in die elektroliet hoër maak en jy wil daai koper laat neerslaan, 'n koperlaagie laat vorm om die sleutel. Ja. Jy wil hulle nie dan in eeuwigheid plaas nie word, dan weer teruggaan. Omdat hierdie sel hierdie kant positief maak en hierdie kant negatief maak, gaan die positiewe ioon nie teruggaan na die positiewe stokkie toe nie. Verstaan jy? Okay, so die anode is oksidasie, die katode is reduksie. Wat neem jy waar? Wat sien jy gebeur? Jy sien daar by die anode gaan die koperstafie weggevreet word, of jy kan sê sy massa gaan afneem. En by die katode, wat sien jy? Jy sien 'n koperlaagie vorm om sleutel. Wat is dit, MP? Wat het ek lelik geskryf? Weggevreet? Okay, kom saam nader. Staan nader.
Okay. Goed, so ons gaan eers uitfigure wat se een is die positiewe elektrode, wat is die negatiewe elektrode. So hier die is die positiewe kant van die battery, positief is hier so in. Okay, so hierdie kant is die positiewe elektrode, so wat gaan in hierdie kant se elektrode gevorm word? As hierdie koperklorid is. As hierdie positiewe elektrode is, gaan hy die negatieve goed aantrek, dan gaan hy die koper gas wees. En hierdie die negatieve gas gaan hy 'n positiewe goed aantrek, so koper laag. As jy naby kyk, gaan jy nou 'n kans hê. Dan sien jy dan word ons 'n swart goed rondom die ding. En dis 10 dis nou die koper wat die water is was moontlik nie skoon nie. Die houers is kan so lyk net swart reg, maar as jy so kyk, dit vorm wel 'n bruin laag hier rondom. En die feit dat ek nie die gas sien vorm aan hierdie kant nie, sê vir my dat hierdie is nie koper kloried nie, maar 10 in koper sulfaat. Dat ek nou weer so probeer oproep. Anyway, maar sal nou ry as dit ook maak ry as dat. So ek wil hier net nader kyk en so kom sien of jy daai laagies sien wat vorm rondom die elektrode. Sê weer? Dit lyk soos gaskorrels, maar is net die solid wat half nog opgelos is in die vloeistof. Kyk hè. Ja, ek val nog maar af te val. Sien julle daai? Ja, ek kry glad nie. Jy hoor nie, lyk dit hoor. Ja, dis nie koperklorid nie, die 10 in koper sulfaat het ek daar. Maar sien jy daai laagie daar, so vorm hy lyk swart. Dis in die vloeistof en as dalk 'n bietjie deurtjies, maar as dit uitdroog dan net die wys in die koper. So. Okay. Juffrou, wat is daar? Is daar nog Dit is soos wat die reaksie is, so 'n bietjie borreltjies, maar dis nie vuur maar wat vir my aan die daas. Kyk. Goed, dan wil ek gou kyk na voorbeeld 4 en dan gaan ek gaan na voorbeeld 3 toe. Die elektroaffinering van koper. Nou, dit hoef nie noodwendig koper te wees nie, dit kan ook silwer, goud, wat ook al wees, aluminium. Okay. Elektroaffinering van koper. Raffinering van 'n metaal deur elektrolise is wanneer riemetaal, nou wat is metaal, het al riolie gehad. Riolie was die mengsel van verskillende kettinglengtes olie geweest. Wat is riemetaal? Is 'n mengsel van verskillende metale. Okay, so jy het 'n klip of 'n staaf wat jy gemyn het en binne in dit is daar koper, yster, silwer, wat ook al. Wanneer die riemetaal gebruik word as die anode en dit in oplossing ingaan om die suiwer metaal op die katode te deponeer, ook bekend as elektrolitiese raffinering. Okay, so voorbeeld wat ek vir jou daar het is hierso is onsuiwer koper. So dit kan nou wees koper met klip of koper met yster of koper met wat ook al grond. So jy sien, jy het hom nog gemyn uit die grond uit en dan hierso is die suiwer koper. So dis baie dieselfde as wat ons nou net gehad het. Dis regtig verskriklik baie dieselfde is hier. Dis presies dieselfde proses. Okay, hierso wil jy net doelbewus 'n koperlaagie omsit en hierso wil jy die koper maar net collect om weer iets anders te doen met die koper. Okay. So weer eens die koper gaan hier in oplossing in en dan gaan die koper hierso neerslaan daar. Maar nou sê ek vir jou, goed, hierdie onsuiwer koper bestaan uit, so daarso by die anode, bestaan uit aluminium en koper. Nou wil ek weet vir jou, gaan jou proses werk? Menende, gaan die koper daar gaan neerslaan. Okay. En vir daai reaksie of daai proses moet jy na tabel 4b toe gaan. Okay.
Okay, so as jy kyk na tabel 4B, dan sien ek hierso is daar koper en aluminium. Kan ek wat daar's aluminium. Okay. So daar's koper, daar's aluminium. Wat kan ons hierso sien? Ons sien aluminium is hoër op. Wat beteken dit as jy kyk hier na die regterkant, die pyltjie hierdie kant wys hoër op? Dit sê vir jou toenemende sterkte van rediseermiddels. So tussen aluminium en koper is aluminium die sterker rediseermiddel. Wat beteken dit? Beteken hy gaan liewers wil oksideer. So aluminium gaan liewers oplos. Hy gaan eerste oplos. En tussen die koper-ioon en aluminium-ioon, kyk hier reg, die linkerkant, wys die pyltjie af, sê dit toenemende sterkte van oksideermiddels. So tussen hierdie ioon en daardie ioon, gaan die koper-ioon liewers gerediseer word en 'n koperlaagie vorm. So ons probleem hierso, as ons aluminium en koper op hierdie stafie het, dan gaan die aluminium eerste oplos. En as die aluminium klaar opgelos het, dan gaan die koper begin oplos. Okay? Maar in hierdie oplossing, as ons aluminium-ione het en koper-ione het, gaan die koper-ioon liewers eers neerslaan, want hy is die sterker oksideermiddel. Is julle met my? Okay, goed. So hulle sê hierso vir jou, jy wil koper en kopersulfaat hê, so die ding wat jy hierso wil laat neerslaan daarin, dit is die ding wat jy in oplossing sit. So ja, jy kan 'n aluminium oplossing ook hê, maar dit gaan net die elektrolyt vinniger versadig en dan gaan die koper nie neerslaan nie. Okay. Goed, so ek gaan net hierso sê, aluminium is sterker, wat het ons gesê, hy is 'n sterker rediseermiddel en sal dus eerste oksideer na aluminium-ione, maar koper-ione is 'n sterker oksideermiddel en sal dus eerste rediseer na koper. Okay, so dit is as daai onsuiwer koper uit nog 'n ander metaal uit bestaan. Dan moet ons hierdie gaan doen. Dan moet ons gaan kyk goed. Wat gebeur hierdie kant toe, daai kant toe, links, regs en. Maar as hulle net sê dis onsuiwer koper en hulle sê vir ons net onsuiwerhede, dan insinieer hulle dat dit is grond en 10 'n bietjie silikoon en sulke tipe klippe wat nie eintlik 'n verskil gaan maak aan jou oksideer-rediseermiddel nie. Okay, so gaan weer sê net maar hulle sê net dis onsuiwerhede. Hulle sê nie vir ons 'n ander metaal nie, hulle sê 'n klomp onsuiwerhede. Jy weet hulle insinieer modder, grond wat jy nou moet skoonmaak. Dan kan jy net sê goed, want dis wat ek hierso geïnsinieer het. Gesê reg, die onsuiwerhede, die grond gaan daarin oplos en die koper gaan daarin rediseer, oksideer en dan gaan daai koper-ione weer gaan rediseer na die koper toe. Okay, so hierdie twee halfreaksies, anode is oksidasie, katode is reduksie, kan weer, dit hang af wat se stowwe jy het, kan weer presies dieselfde wees, dat jy gaan hierso van koper, los op na koper-ione toe, en die koper-ione kry elektrone, en dit vorm 'n koperlaagie. Okay, dit is as dit onsuiwerhede, grond, modder, klippietjies is. Okay, en as 'n waarneming sien jy die anode se massa word meer, watter waarneming sien jy daar koperlaagie vorm. Okay. Goed, dan wil ek opgaan hierso na die boonstene. Die elektrolise van pekelwater. Jy al gehoor iemand sê hulle gaan iets bietjie pekel? Wat is dit? Dis as hulle of het mense al 'n pekeluitjies uitgehaal. Okay? Dit is soutwater. As jy iets pekel, dan preserve jy, wat is dit in Afrikaans? Preserve. Wat sê?
transfereer dit in soutwater. Hoe sal jy dit doen sodat dit langer hou? So die elektrolyse van pekelwater. So wat doen hulle? Hulle vat sout, gooi dit in water en dan sit hulle elektriese stroom daardeur. Okay, so elektrolyse van pekelwater of die kloor-alkali industrie. Okay, nou lees ek dit sê. Dit is 'n grootskaalse proses wat gebruik word om kloor uit sout te vervaardig. En hoekom kloor? Want kloor word gebruik in baie skoonmaakmiddels, gebruik dit in swembaddens, gebruik dit oral. 2 ander nuttige chemikalieë word ook tydens die proses verkry, naamlik natriumhidroksied en waterstof. Natriumhidroksied word ook gebruik in skoonmaakmiddels, ja, drain cleaner en. Dit word ook gebruik in die ek dink die vervaardiging van kunsmis. En waterstof word ook gebruik in die vervaardiging van kunsmis en as brandstof vir vuurpyle. Okay, die membraan, so daar's 'n membraan, verdeel die sel in 2 en laat slegs positiewe katione. Nou, hierdie is 'n Anglisisme nie. Wat as jy 'n woord herhaal? Soos jy sê ek het 'n hoofpyn in my kop. Want dis waar jou koppyn. Pleonasme. 'n Positiewe katione is 'n pleonasme want positief is katione. So dit laat slegs katione deur. Mens noem dit 'n kation deurlatingsmembraan. Okay, so kom ons kyk hier na die prentjie. Hierdie het ek vir jou gesê moet jy so gaan ken uit jou kop uit. Hulle hoef natuurlik nou nie vir jou hierdie prentjie te gee nie, maar jy moet hierdie proses ken uit jou kop uit. Hierdie is 'n houer. Hierdie verteenwoordig die membraan. So vir daai doel gaan ek net sulke kolletjies daar maak om vir jou te wys dat daar actually gaatjies is. Dit is soos 'n sif, wat ek al. Wat daar nou goedjies kan deurbeweeg, dan sien jy so jou positiewe elektrode en hierso sien jy jou negatiewe elektrode. Okay? Hulle pomp water hierin, daar's water hierin en hulle los sout hierin op. Okay, so hierdie is bietjie meer gekonsentreerd met water en hierdie is meer gekonsentreerd met sout. Alright, kom ons kyk gou wat gebeur. Wat is sout eintlik? Sout is natriumione en kloorione, veral as dit nou opgelos is in water. Hierdie is die positiewe elektrode. Waarom positief en negatief? Dit trek mekaar aan. So wat gaan dit aan hierdie kant aantrek? Dit gaan die kloorione aantrek. So wat sal jy daar sien? Jy sal sulke borreltjies sien daarso en daai borreltjies wat jy daarso sien, is die kloorgas wat vorm. Okay, dan wil ek gou oorgaan na die regterkant. Die regterkant het ek vir gesê hulle pomp water in. Wat is water eintlik? Water is hidroksiedione en waterstofione in gelyke konsentrasies. Hierdie is die negatiewe elektrode, wat doen negatief en positief, trek mekaar aan, so hy trek die positiewe waterstof aan. So wat sal jy sien daar? Jy sal sulke borreltjies sien daar so vorm, en daai borreltjies wat jy sien vorm is waterstofgas. Okay, so wat het ons dan nou oor? Ons het oor natriumione en ons het oor hidroksiedione. My maggies, hulle is positief en negatief, want positief en negatief trek mekaar aan. Nou, hierdie is 'n kation deurlatingsmembraan. Wat beteken dit? Ek kan net positiewe ione deurlaat. Hoekom positiewe ione? Want hulle is kleiner as negatiewe ione. Okay? So dan hierdie positiewe ione word aangetrek deur die negatiewe hidroksiedione, so hy beweeg hier deur. So hulle twee ontmoet mekaar en hulle vorm dan natriumhidroksied. In oplossing, want natriumhidroksied is eintlik 'n solid, maar hy is opgelos, hulle tap daai oplossing uit, hulle droog dit en aan kry jy natriumhidroksied. Okay. Goed, so ons halfreaksies wat ons daarso het, is ons het die kloorioon vorm kloorgas. Hoe die ding is gebeur dit? Dit gebeur die ding is as hy elektrone afgee en jy nodig 2 van hom. Jy kan ook die halfreaksie gaan vind op tabel 4b. Okay, Dian, jy moet skryf my ou. Die halfreaksie van kloor ook. Dan het jy waterstofione vorm waterstofgas. Hoe gebeur dit? Dit gebeur as hy 2 elektrone bykry. Hoekom 2 elektrone? Want hy vorm
2 of hy gee 2 waterstof atome af. Dan wat gebeur hierso met natrium en hidroksied? Natrium hierso is Na+ en in hierdie verbinding is hy Na+. So sy oksidasiegetal bly presies dieselfde. So hy's 'n toeskouer hieroon. Hidroksied ook is minus, hier is hy minus, hy's ook 'n toeskouer hieroon. So hierdie is 'n byproduk, dis nie hy word nie geoksideer of gereduseer nie. Okay. Goed, so hier sit ons 2 halfreaksies. Waar trek ek met my vraag? Frederik het nog iets geantwoord nie. Sê my gou kloor, is dit oksidasie of reduksie die halfreaksie? Hoekom? Skus, ek kon nie hoor nie. Ja, hoekom? Hy verloor wat? Elektrone. Okay, anode is waar oksidasie plaasvind, katode is waar reduksie plaasvind en die oksidasie halfreaksie is waar kloorgas gevorm word want hy verloor elektrone of hy gee elektrone af en die waterstof 1 is waar reduksie plaasvind. Okay, vir môre bring asseblief daai boekie van julle, daai chemie boekie.